Ons gesels vandag verder oor woorde wat jou kinders nodig het om te hoor aan die hand van David Staal se boek. Ek is 'n ouer wat meer aan die versigtige kant funksioneer. Ek moes myself leer om nie heeltyd vir my kinders te sê: Moenie dit nie doen nie, jy gaan val of moenie daar nou klim nie, jy gaan seer kry. Eks geneig om dadelik na die worstcase scenario te gaan. Ek moes hard dink om frases te gebruik wat nie by hulle vrees kweek dat hulle naderhand niks wil doen nie. Dink gou mooi waar jy waar jy vashou om um, om meer balans te kry of dink jy nie jy moet eerder op 'n laer leertjie klim nie. Wyse mense om my uit my geleer dat sulke tipe woorde nodig is dat kinders die moed het om te kan ontwikkel en nuwe dinge te probeer en ook onafhanklik word. Hulle kan ook net waag om die nuwe en onbekende en groot dinge aan te pak as hulle veilig voel. Ek het dit besef toe ek in die kompleks gaan stap het so 'n paar maande terug en daar 'n hoëre gemuurtjie was waarop Joshua wou loop. Hy het die vaardigheid en balans daarvoor gehad, maar hy was bang. Ek sê toe vir hom, "Mamma loopie langs jou, ek sou jou vang as jy val." Hy het nie geval nie en het ook nie my hand nodig gehad nie. Maar my woorde het vir hom die selfvertroue gegee om self te kan doen wat hy moes. Daarna het gevoel hy kan self. Dieselfde het ge geld toe Mia net begin somme doen. Probeer my lief as jy nie reg kom, dan sal ek jou help. Ons weet dat ons kinders baie angs en spanning beleef in vandag se samelewing. Ons weet dat daar baie hersaamgestelde gesinne of enkeloudergesinne is. Ons weet dat hulle dikwels afbreekende norme by die skool genoem word en selfs in vriendekringe waar hulle veronderstel is om veilig te voel. Ons weet dat hulle dikwels blootgestel word aan baie meer as waarvoor hulle gereed is. Ons weet dat ons kinders dikwels in 'n kultuur van prestasie moet funksioneer. Kinders voel dus maklik angstig, demekaar onrustig. Ons leef in 'n tyd wat dit is Baie belangrik is vir ouers om deel te wees van die vorming van sekuriteit en emosionele stabiliteit by hulle kinders. Jou kind moet weet dat te midde van gebroke verhoudings, seer kry, sukkel en swaar kry, onsekerheid wat hy of sy dalk mag beleef, hy of sy op jou kan reken. Jou kind moet veilig voel omdat jy daar is. Dit beteken natuurlik nie dat jy nooit foute sal maak of dat jy altyd fisies daar gaan kan wees nie. Dis nie die verwagting nie. Daar word stel stel die volgende paar elemente voor om te verseker dat wanneer jy sê my kind, jy kan op my staat maak, hy of sy jou kan glo. Eerste ding is gee om. Jou kind moet weet dat daar dat haar welstand en geluk vir jou belangrik is. Dit beteken dat jy moet bybly met wat aangaan, waarvan jou kind hou en weet wat vir haar uitdagend is. Ek greuld in so lekker diep glimlig as ek vir Josiah iets huis toe bring en hy sê: "Mama, wat jy geweet is wat ek wou gehad het. Die volgende ding is wees teenwoordig. Wanneer jy en jou kinders saam is, wees daar. Maak seker daar's 'n tyd wat hy voel dat dit net hy is, dat hy nie met jou selfoon hoef te kompeteer nie. Ek het eendag so sleg gevoel terwyl ek by die yskom en net rukkie later met my selfoon sit, en my dogter vat toe my foon, kyk my in die oë en sê vir my: "Mamma, dit moet 'n tyd wees wat dit net haar tyd is." Dit kwels is van die belangrikste tye om werklik teenwoordig te wees wanneer mens mekaar weer sien na skool of werk of om 'n etenstafel net of net vir slaaptyd. Jou lyf taal, oogkontak en woorde moet wys dat jy hier is en wil wees. Kinders sien maklik deur mense as jy net voorgee dat jy beskikbaar is, maar eintlik in jou kop besig is met iets anders. Hierdie onverdeelde aandag is tyd wat jy belê in die vertrouensverhouding tussen jou en jou kind. Jou kind begin voel Ek kan op pap of mamma staats maak want ek is belangrik in sy lewe en haar lewe. Volgende ding is ondersteun. Gee jou kind die bemoediging en die hulp wat hulle nodig het vir al wanneer hulle deur 'n moeilike tyd gaan of iets uitdagend moet aanpak. Dan verstaan. Moenie net hoor nie, luister om te verstaan. Vra vra om helderheid te kry. Herformuleer jou kind se vraag om te wys dat jy probeer verstaan en laat toe dat hy jou reg hap waar jy misverstaan. Weerens beleef jou kind dat dit vir jou belangrik is om te verstaan. Dit bewys dat jy opreg is en bedoel wat jy sê. Volgene, hou by wat jy sê. Kindersonthou meer as wat ons besef. As jy sê jy gaan iets doen of bring of gee, hou daarbey. As iets voorval wat die plan verander, soos wat soms die realiteit is, verduidelik vir jou kind en vra om verskoning. Beplan saam hoe en wanneer jy dit dan wel daarbey gaan uitkom. Wees 'n venoot wys vir jou kind dat jy saam met haar die lewe aanpak. Hier by die huis is ons basis waar ons planne maak om die wêreld aan te vat. Ons is partners. En dan die laaste ding, waak teen versmoring. Natuurlik kan ons dit effer vat. Om op iemand staat te maak beteken nie dat jy terugsta en toelaat dat daai persoon alles vir jou doen nie. Dit beteken dat jy jou eie battles fight terwyl jy backup het wat jou nooit in die steek laat nie. Help jou kind om dit te verstaan. Jy kan op my reken terwyl jy nuwe dinge probeer, terwyl jy groei en leer en die wêreld aandurf, ek is hier. Wanneer jy hierdie dinge in ag neem en deel maak van jou gesin se alledaagse lewe, dan kan jou kind jou glo wanneer jy sê, jy kan op my staat maak. Hierdie woorde dra dan gewig en het die potensiaal om sy of haar lewe te verander. Dit kan in 'n kind se lewe 'n groot seën wees om hierdie woorde te hoor en dit te kan glo dikwels ontwikkel 'n kind se godspeel vanuit hulle beeld van hulle ouers of ouerfiguur. Dit kan dus dalk makliker wees vir jou kind om te glo dat hy op God kan staatmaak as hy voel hy kan op jou staatmaak. Dit voel dalk vir jou soos 'n te groot verantwoordelikheid. God wil jou hierin help en toerus. Vra vir hom. Sta nou voorat jy na die volgende sessie aangaan, stil vir die volgende vraag. En indien jy leerervaring saam met iemand kyk gesels weer saam oor die oor die vraag en indien jy alleen kyk, maak gerus 'n paar notas in jou joernaal. Glo my kind dat hy op my kan staat maak. En soos wat jy aangaan met die leerervaring, hou jou jou notas byderhand sodat jy terug kan reflekteer en weer vorentoe kyk vir die volgende deel.